Ons gesels vanoggend met advokaat Tertius Wissel se arbeidskenner oor afleggings gedurende die recessie se so, goeiemôre en hartlik welkom aan jou. Goeiemôre dankie Els. Kom ons begin sommer dadelik met die term resessie. Wat presies behels of beteken dit? Kijk, ek dink eh uh, wat die resessie vir ons beteken is dat ekonomies gesproke in Suid-Afrika gaan dinge nie baie goed op hierdie stadium nie. Ehm mm um, as ons daarna kyk die te term tegniese resessie maak dit seker bietjie anderster as die werklike resessie wat ons in 20 2008-2009 beleef het, ehm um, waar Suid-Afrika meer as 'n miljoen werkloosheid ervaar het weens die ekonomiese omstandighede binne die land. Maar um, wanneer ons praat met oor afleggings kan ons ook net daarvan kennis neem dat afleggings gaan nie net oor die finansiële welstand van 'n ekonomie of 'n land of 'n maatskappy nie. Die realiteit is dat binne Suid-Afrika het ons ook wat ons noem 'n tegniese ehm um, revolusie aan die gang en nie Beginstelling van nuwe tegnologie maak ook besighede plaas besighede in 'n situasie waar daar ook werkloosheid kan ontstaan as gevolg van nuwe tegnologie. So met ander woorde, 'n mens kan nou sê dat mense hulle werk weens die resessie sal verloor. Dit is 'n realiteit en ons sien dit klaar in sekere industrieë of sektore, die kon ehm um, konstruksie industrie, mynbou, telekommunikasie industrie, almal is reeds in 'n proses waar daar moontlikheid van afvleggings bestaan. Mm -hmm. My sraak verskriklik benoud die oomblik wat jy hoor van iets soos afleggings en 'n resessie en ons het in 2008 reeds een gehad, nou weer een. Is 'n resessie noodwendig? Is slegte ding en hoe moet hy hanteer word dat dat hy 'n positiewe uitkoms kan hê? Ek dink hy is noodwendig slegte dingie. Ehm um, natuurlik het plaas dit beide werkgewers en werknemers in die alledaagse man op straat. 'n ongemaklike situasie want die realiteit is ons werkloosheidsyfer is kla hoog. Mm. So niemand kan dit bekostig om deesdae hulle ja. werk te verloor nie. Mm. Maar dit gee mense die geleentheid om saam te sit om 'n tafel te konsulteer en op te kom met moontlike oplossings wat afleggings kan vir my op die einde van die dag. Mm -hmm. Afleggings op die einde van die dag moet ons as 'n totaal en al die laaste uitweg bestempel. Risting. Daar is maniere waarop werkgewers en werknemers kan saamwerk om te sê, weet jy wat die realiteit is, ons gaan nou deur 'n moeilike tyd werk. Maar as ons hanner saamvat en ons kan saam mee deurkom, dan kan ons weer beter aan die ander kant uitkom. Ek mm. het 'n verwys na die sektore wat reeds afleggings doen. Kan 'n mens sê watter sektor in watter sektor en watter sektor daar die grootste probleme is of of is dit moeilik om suits so te bepaal? Ek dink dis dis moeilik om te bepaal. Alle sektore word anders geraak deur 'n resessie of deur nuwe tegnologie of wat ook al die situasie mag wees. Baiekeer in die landbou industrie sal jy sien as daar 'n droogte is, um, dan is daar moontlikheid af moontlikheid van afleggings in die landbou industrie. So, ehm um, die verskillende industrie en sektore word anders te ge ekteer en baie keer is sekere industrie baie innoverend en hulle slaag daarin om nie deur 'n aflegging te gaan nie want hulle kom ooreen op alternatiewe. Mm. Baie maatskappye kom ooreen met hulle werknemers om verlaagde salarisse te vat vir 'n beperk tydperk, net soet hulle deur die resessie kan kom. Ander besluit om kort tyd in te stel. So jy hoor nie altyd van daardie besighede of industrie wat deur afleggings gaan nie want hulle vind maniere om dit te vermy. Mm ons sluit af met vanoggend se gesprek met advokaat Terschius Wessels oor afleggings gedurende die resessie. Is dit hoofsaaklik senior of junior poste wat geraak word? Dit is 'n kombinasie van van beide. Op die een of ander dag moet 'n mens kyk na nou wat is die rede vir die vir die moontlik vir die afleggings en dit sal op die een of ander dag bepaal of dit slegs 'n junior poste of senior poste wees wat geaffekteer ga gaan word. Oor die algemeen probeer jy as dit vir finansiële redes is, probeer jy jou 'n koste sneu so ver moontlik en in daai geval is dit gewoonlik almal wat geaffekteer word deur die proses. Is daar enige iets wat ek kan doen om my werktyd in so 'n resessie te verseker? Ja, ehm um, as as werknemers dink ek is beskrikklik belangrik dat mense deelneem aan die gesprekke. Dat jy nie instap in 'n konsultasieproses en jou jou mind is already made up as ek dit sou kon stel ja. en sê weet jy wat ek dis tot hier so ek soek my werk of ek gaan niks doen en nie deelneem nie. Jy moet deelneem, jy moet alternatiewe voorlê want op die einde van die dag is dit die maatskappy en die werknemers wat daarteer moet kom. Mm. Nou As ek afgelê word, dis daarom ook lekker om te weet daar is sekere regte wat ek het as werknemer. Soos jy sê, deur die konsultasieproses, jy hoef nie net aan te hoor wat nou jou lot is nie. Ehm um, jy kan ook deur die konsultasieproses saampraat. Wat is my regte as wer werknemer? Wat moet ek weet vir in die toekoms as daar dalk afleggings sou kom wat my sou afekteer? Ek dink een ding wat mense moet verstaan is dat 'n aflegging nog steeds 'n ontslag. Jy word nog steeds ontslaan van jou werk. Dis net een 'n ja, ander tipe rede. Mm -hmm. En werkgewers moet verseker dat die rede vir die ontslag is altyd substantiief billik en prosedureel billik. So as 'n werknemer as jy voel dat daar nie 'n geldige rede is vir jou ontslag nie of dat jou werkgewer nie die regte prosedure gevolg het nie, kan jy jou saak verwys na die Kommissie vir Konsiliasie en Arbitrasie of die CCMA soos dit meer algemeen oh. bekend staan. Ehm um, en daarsou kan 'n mens dan probeer om dit te spiet wat ontstaan om te ehm um, op te los. Alternatiewelik kan jy dan verwys vir arbitrasie. In sekere gevalle is jy egter beperk om en met die saak na die arbeidshof verwys word, maar jy het nog steeds as werknemer die reg om om die jou onslag te betwis of die regverdigheid daarvan. Maar Schotus. jy gaan nie noodwendig leë hande weggloop daarvan af nie, hè. Nee, in meeste gevalle kry jy dan 'n tipe van 'n pakket. Ja, met alle afleggings is werkgewers verplig om vir jou 'n pakket uit te betaal ehm um, en daar is nog net 'n gewone skeiingspakket en weer eens afhangende van wat se industrie jy in werk ehm um, word die berekening dan anders te be bepaal. Ehm um, in die algemeen is dit gewoonlik 1 week vir elke vol tweede jaar diens wat jy ontvang as 'n pakket. In sekere ander industrieë is dit tot 2 weke vir elke jaar. Ehm mm. um, en as jy 'n saak verwyse CCMOd by byvoorbeeld as dit 'n on on onregverdige proses was, ehm um, dan kan jy daar ook vergoeding vir kry. H. Daardie is is daar 'n algemene oplossing dalk net opsommend vir die oorkoepelende probleem. Ek dink nie daar is 'n algemene oplossing nie. Die die oplossings daar bestaan wel oplossings en ek dink dit is vir werkgewers en werknemers om saam te werk om 'n oplossing te vind wat vir hulle gaan werk. Hm. Wat sou siesie se grootste uitdaging in hierdie proses? Ek dink die grootste uitdaging is dat mense instap in 'n proses en hulle dink, weet jy wat, die maatskappye doen dit nou net want hulle wil vir my ontsla raak. So ek dink daar's 'n bietjie wantroue tussen partye ja. en dit vir vermoeilike proses en vergemaklik nie altyd die konsultasie en die um uitruil van inligting nie. Um en ek dink mense moet net bietjie leer om mekaar bietjie meer te vertrou uit in hierdie proses. Ja, natuurlik ook hier ons sekerheid wat daarmee sou omgaan. Goed, ons sê baie dankie vir advokaat Tertius Wessels wat met ons kom gesels het oor afleggings gedurende die reëssessie. Ek gaan definitief advokaat Tertius se nommer op Speeddial set aan. Jy ja. kan maar die invoice vir ons stuur, die faktuur vir die <laughs> regs hulp wat het so pas ingewin het. <laughs>